teenwoordigheid, Heer. Kom ons en buig voor U neer. Niet door ons werken, maar door U genade. Kom ons en buig voor U neer. Into Thy presence we come, not by the works we have done, but by Thy grace and Thy grace alone. Into Thy presence we come. Familie, broer, Etienne's broer. Laat ek sê, dis vir ons 'n voorreg om saam met julle te wees. Dis nie 'n lekker dag nie. Maar aan die ander dag, aan die ander kant, is dit ook 'n dag van vreugde. Nie op 'n manier nie. Op 'n absolute manier weet ons dat vandag nie die einde is nie, maar alleen een nieuwe begin. Of in het nou die dag al, ander dag al. Ek onthou toe, Etienne so 2 jaar terug, Trudy, het is omtrent 2 jaar terug, hier so in Glenmarie, wat is het, Glenmarie in die hospitaal was, 4 jaar, dan die Heere vir hom dubbel genade gegee. Kan ek onthou wat ons daar in die gang afgestap het, of uit die kamer geleen, en hy het gesê, as Here vir net nog 2 jaar kan gee, net nog 2 jaar dat ek by my kinders, my kleinkinders kan wees, en Here het dubbel gehoor. Ek het nogal vir myself gesê, ek gaan nie huil nie. Maar ek het 'n paar tissues hier so samengebring, net vir 'n geval. Maar wat my so getref het daai oggend, is dat hy gesê het, of die aand het hy gesê het, weet nie, ek is 100% reg, ek kan nou gaan, maar ek vraag my net vir die Here. Ek vraag my net vir die Here. En ek denk aan ander dag toe hy in die hospitaal hier in Pretoria Oos was, toe met hulle vir hom op die dialyse masjien gesit het, en hulle, as gevolg van die dialyse masjien, kon hy nog 'n paar dae langer lewe. En toe het hy vir Tommy Gray gekry, toe sê hy, Tommy, is jy een van hierdie ouens wat gehelp het met hierdie dialyse masjien? Toe sê Tommy, ja. Hy sê, hoekom het jy dit gedoen? Ek het daar aan die ander kant gewees het waar ek wil wees. So daar was nie by hom 'n vrees gewees om te gaan nie. En dit was vir my kosbaar gewees. Dit was vir my kosbaar. Ons is hier omdat almal van ons wat hier was, of is vanmôre, vir Etienne geken het en die hoogste waardering vir hom het. Kom ons bid.
Here, as ons by een geleentheid soos hierdie is, is daar by ons een groot opstandigheid teen die dood, omdat het ook iets is wat u nie wil gehad het nie. En dan dank ons die Here Jesus dat u gekom het en ons vrygemaak het, losgemaak het. En dat u die angel van die dood uitgetrek het. En daarom is ons in ons harte vreugde. En ons wil vra, Here, dat as ons op 'n manier wil klaarmaak vandag emosioneel op een manier om te kan aangaan vorentoe, al sou die plek leeg wees van die kant. Dan vra ons dat u hier sal wees deur die Heilige Gees. Amen. Ek wil graag lees die skrifgedeelte kom uit Romeine 1 vers 16 en 17. En eerste ding toe ek die boodskap kry dat Etienne gevra dat ek die diens moet waarneem en ek gevra is oor die teks, het ek nie getwyfel in Romeine 1 vers 16 nie. Dis onmiddellik die woorde wat by my gekom het, toe ek aan Etienne gedink het. Ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dit is 'n krag van God tot redding, van elkeen wat glo, in die eerste plek die Jood, maar ook die nie-Jood. In die evangelie kom juist tot openbaring dat God mense van hulle sonde vryspreek, enkel en alleen omdat hulle glo. Dit is soos daar geskrywe staan, elkeen wat deur God vrygespreek is, wat deur God geregverdig is, is omdat hy glo. En omdat hy glo sal hy lewe. Omdat hy glo sal hy lewe. As 'n mens by begrafnis kom, dan is die gedagte om terug te dink aan die mooie dinge van iemand. Dit beteken nie iemand het alles mooi gedoen nie. Maar dit beteken om terug te dink aan al die dinge wat wel mooi was. En ek het gedink om 10 dinge te noem waaraan ek vir Etienne sal onthou en hoekom ek dink die Here hom gebruik het. En toe gisteraand laat het ek die 11de ene begin neergeskrywe. So kom ek begin met die 11de ene as die eerste ene en dan vergeet ons van die eerste ene en bly daar 10 oor. Etienne, as ons nou na die foto's gekyk het, dan was hy 'n baie normale, baie gewone mens. Ek kan onthou tye wat ons gelag het, wat het onmoontlik was om te dink dat 'n mens Christene kan wees as jy so baie lag. Net die vreugde daarvan, net die blydskap daarvan. As jy die twee van ons wil onderskei, dan was ek die ernstige ene en Etienne was die Christen gewees. Want hy was 'n bietjie meer gebalanseerd gewees. Die ander manier wat jy dit ook kan onderskei is Etienne het 'n stem gehad om te sing en ek het nie. Maar dit was my voorreg om dieselfde boodskap te kon verkondig. Dat ons saam een was daaroor. Maar ek sal nooit vergeet as Etienne begin op in die erediens of in 'n diens en hy vertel hoe hou hy van patats en rys. Het julle al van sy patats en rys preek gehoor? En dat hy so geloop en net so dan sy onderdeur jou en dan skep jy met die evangelie. Net 'n gewone mens. Ek onthou ons het een keer Spitskoppe toe gery daar naby Isakos. Nou as jy Etienne eers in 'n kar het, dan hou hy aan ry en hy wil nooit weer op nie. En ek onthou die een keer Trudy wat ons gery het en daar was een van die kinders weg, onthou jy, wat ek dink ons moes weer terug aan hom gaan soek. Daar is soveel van die herinneringe wat terugkom as jy terugkyk
Maar dit was voor mij die, net omdat hij een gewone mens was, kan hij bij mensen aansluiting gevind het, kon hij met hulle gepraat het. As daar 10 dinge is wat ek kan noem, was het hierdie woorde, ek skaam my nie vir die evangelie van Jesus Christus nie. En dis soos Etienne geleef het, daar was nie by hom, dat hy by 'n plek gekom het, dat hy nodig gehad het om bietjie stil te bly, en gesê het wel, hierdie is nie nou 'n goeie tyd om te praat nie, maar dat sy hart oop was, en dat sy hart gereed was om te praat. En ek wil vanmôre dit sê, iewers gaan jy skaam wees oor iets. Daar's mense wat so sterk is in hulle self. Hulle is so macho, so vol van hulle self, lyk asof hulle niks nodig het nie. Maar ergens kom daar 'n dag waar jy oor iets skaam gaan wees. Jy kan nou sê, ek skaam vir niks nie. Persoonlik kies ek om te sê, ek skaam my nie oor Christus nie. Ek is skaam oor die lewe wat ek geleef het, ek is skaam oor sonde wat ek gedoen het, en ek dank God dat daar iemand is wat my bereid was om my te vergewe en my te red. Daar kom 'n dag wat die woord sê, in Openbaring 6 vers 16, waar mense sal uitskreeu, mense konings ooggeplaasd is, berge val op my, heuwels bedek my. Want in daardie dag sal mense vrees oor hulle eie lewens. In Markus 8 vers 38 staan daar, as jy jou skaam vir Jesus, dan kom daar 'n punt waar hy hom sal skaam om jou naam voor die Vader te doen. Dan kom daar 'n dag. Maar dis wat ek onthou, dat daar hierdie kompromielose pad was, wat net om te sê, ek skaam my nie. Dis die een ding waaroor ek nie skaam is nie. Daar is baie ander dinge wat ek verkeerd gedoen het. Dis die laaste twee goed wat ek van Etienne gehoor het, is dat hy gesê, sê toch vir die mense, oor die genade van God, die genade wat ek beleef het. Etienne en Trudy en hulle gesin het 'n buitengewone klomp smart belewe deur goed wat in hulle lewens gebeur het. En toch het hy aan die einde gesê, sê vir die mense, God was vir my goed gewees. God was 'n genadige God. God het weer die pyn ook heel gemaak. Daar's min mense wat ek so naby aan my toegelaat het as vir Etienne, en ek dink daar was 'n stukkie van homself ook. As ek dink aan die diepte van die tye van gebed wat ons gehad het en die goed wat ons met mekaar gedeel het, en ek sy hart kon hoor, en hoe elke keer die pyn en die seer kry gevat het, maar nooit bitter geraak het nie. Daar's mense wat so bitter raak, predikante wat bitter raak, Christene wat bitter raak, jong mense wat bitter raak, dat hulle so bitter raak, dat hulle nie meer naby God leef nie. Hulle noem hulle self nog Christene, maar hulle het 'n distansie gemaak tussen hulle en God, dat hulle nie meer naby hom verloop nie. Hulle wil 'n end agterloop, 'n end weg van God afloop, want hulle is te bang, hy maak hulle seer. Dis wat ek van hom onthou, dat hy gesê het, laat ek naby God leef. Laat ek naby loop. En toe God vir hom toe hy ontdek het dat hy kanker het, dat hy nie opstandig was nie. Dit was, soos ek net nou gesê, dit was vir my een van die grootste stukke bemoediging in my eie lewe, dat hy nie opstandig was nie. Ek is gereed om te gaan, maar ek vra Here, nie geëis het nie. Daar is ons 'n evangelie wat vandag verkondig word van I demand, I command. Ek beveel God, jy moet baie sterker bid,
En as jy daarna kyk, het dit gewoonlik met mense se self te doen, wat ek vir my wil hê. Wat ek vir my wil hê. Die derde ding wat ek van Etienne onthou, en dit het my altyd verstom, is die wyse waarop hy teologies kon dink. Dan sit en luister ek en dan sê ek vir hom, Maritz, waar kom jy aan hierdie goed? Die manier gehad om te lees, teologie te lees, en die teologie te onthou, en in die praktyk om te sit. Totdat dit lewe word. Party mense teologie, maar daar is nie lewe in hulle harte nie. Etienne kon sy teologie vat, en dit het gelei tot die redding van mense. Omdat hy op verskillende maniere met verskillende mense kon praat. En dit was nie so maklik om dit met Maris te stry nie. As hy eerste ding in sy kop het, en dit is hoe sy glo en hy die skrif verstaan, dan, en die groot moeilikheid met hom was, het was nie so maklik om met hom te stry nie. Want hy was meestal reg. Behalwe natuurlik die kere wat hy met my verskil was, hy verkeerd geweest. Die vierde ding wat ek van hom onthou, is dat hy nie bang was om verkeerde lering aan te spreek nie. As daar 'n ding gepreek word en verkondig word in die land en mense hardloop daar agterna, dan sou hy opstaan en dan sal hy brief skryf en dan sal hy dit op 'n plek bekend maak en sê, dis nie die waarheid nie, dit moet so wees, want dis wat die skrif sê. En dit was vir my wonderlik gewees, dat dit nie veel moeilik was om verkeerdhede reg te stel. Daar is mense wat geluister het, en hulle het hulle geloof behou, en hulle dieper gegroei. Maar daar is mense wat nie wil luister nie, en wat vandag nog nie luister nie. En dis mense wat besig is om hulle lewens te vernietig, en wat maak dat hulle nie die krag van die evangelie in hulle ronddra nie. Die vyfde ding wat Etienne gedoen het, is hy kompromisloos gepreek. Hy het nie kompromis gemaak nie. Ek kon watter armpie van hom was gebreek nie? Die linker ene. Hierdie ene, ek wou sê. Want as ek baie ernstig was, het die vir ons gesê, julle sal hel toe gaan. Sien ek die armpie wat so staan. En dan mense geluister. En hulle het gehoor. Want dis die tweede ding wat Etienne in die laaste tyd gesê het. Ek wens ek het nog een geleentheid om mense, as ek nog een ding kan doen, sou ek graag mense wil waarsku teen jou. Nie met agressie in sy stem nie. Net om te sê, mense moet weet van die realiteit daarvan. Anders kan hulle nie by God kom. Hy het gesê, dis die een ding, as ek nog een boodskap kon kry. Een geleentheid. En net die radikaliteit, waar my gepreek het, in een wereld waar mense nie meer bereid is om radikaal te staan. Ons leef in een wereld waar mense sê, daar is nie meer iets soos die waarheid nie. Iets kan vir jou die waarheid wees, en iets kan vir my die waarheid wees, en kom ons verdra mekaar. Die skrif sê, daar is net een waarheid. En mense is vir jou kwaad, en hulle noem jou onverdraagsaam, en hulle noem jou 'n fundamentalis en 'n biblicis. En vir my is dit alreeds. Vir my is dit alreeds. En dis soos Etienne gepreek het. Hy het gesê, daar is een waarheid. Ons hoef nie met mekaar te stry daaroor nie. En as jy wil stry daaroor, dink aan die woorde van Rick Warren, wat ek nou die dag gelees het, wat hy gesê het, eternity is a long time to be wrong. Eternity is a long time to be wrong. Ons moet hierdie saak met ons nie speel nie. Die sesde ding
En dis die eerste ding wat ek van hom geleer het. My pa, hy was predikant op Stamford. En my pa het vir my gesê, jong, hier is so'n jong predikantjie daar op Stamford, ons het in Kogas gebly. Hier is so'n predikantjie daar in Stamford, ek weet nie hoe lang hy gaan hou nie, maar hy preek. Toe sê ek, pa nie, ek gaan hom kuier. Gaan ek daar naartoe. Die antwoord daar kom, het hy gesê, kom ons gaan bid. En ek kan onthou dat ons gebid het tot 2-3 daai oggend, dat ons op die mat gaan lê en gebid het, en gebid het. En gesien het dat God werk op die ouend. Daar is iets wat Etienne gepreek het en wat hy gedoen het, en dis die beginsel van om deur te bid. Na die dag, rukkie gelede, toe die ding gepraat, toe sê professor, wat se ding is dit? Hierdie deurbid story. Al wat ek geweet het, is dat hierdie man nie geweet het wat beteken het om deur te bid nie. En keer op keer, kon daar die een geval spesifiek, waar hy vertel het waar op die plek gepreek het, en hy sê, hy preek, en dis soos 'n muur, niks gebeur nie. En toe die tweede, derde dag, toe het hy net die dag afgevat, net weggegaan, en net gebid, en laat daar die marg, het hy besef, is deur. En toe hy aand, toe die aand begin breek, toe die damwal eenvoudig gebreek. Om te bid totdat jy deur gebid het, dis iets wat staan in Jakobus 5 vers 17, want staan daar, van Elia was een mens net soos ons, en hy het gebid. Maar as jy mooi gestaan, het vure gebid, dan staan daar eintlik, hy het met gebed gebid. Hy het met gebed gebid. Hy het nie net woorde gehad nie. Dit was 'n uitdrukking gewees in daardie tyd om die intensiteit van 'n gebedslewe en van gebed te demonstreer. Elia het met gebed gebid. En dit is wat ek van Etienne onthou, is dat hy met gebed gebid het. Dit was nie maar sommer net iets gewees nie. En ek dink meer as alles, meer as enige iets anders, sal dit wees die een ding wat my bygebly het. En toe kom hy Pretoria toe, Pretoria Weste. Hy het gebid totdat hy my moederloos gebid het. En dan het hy nog nie opgehou nie. En dan het God gewerk. Dan het God gewerk. Ek onthou van hom dat in 3 gemeentes, waar ek nou klein bietjie nie betrokke was nie, maar af en toe saam met hom gebid het en 1 of 2 keer daar ook gepreek het, wat daar herlewing was. Ek weet trouwens nie van 1 gemeente waarin ek teen gewerk het, waar daar nie 'n volledige herlewing of tot 'n groot mate herlewing was nie. Want hy het gebid en hy het gepreek en hy het mense besoek en hy het mense versorg. Etienne was 'n evangelis gewees, by uitstek, maar hy het 'n stuk pastorale gawe gehad, waar hy na mense toe kon gaan en hulle bedien het. En daar is min evangeliste wat 'n pastorale gawe het. Daar is min van hulle, want hulle preek en hulle gaan aan, hulle preek môre op 'n ander plek. Mengus Bakken is 'n evangelis wat baie min van 'n pastorale bediening het. Hy sê hy preek nie meer in sy eie gemeente nie, want hy sê die ouens het al sy preke al gehoor. Die Here roep hom vir iets anders. Maar omdat Etienne hierdie kombinasie van gawes gehad het wat die Here vir hom gegee het, kon hy werk in 'n gemeente en daar bly en daar kon 'n herlewing kom. En mense het uitgegaan en dit het die omgewing geraak. Dit sal ek onthou van hom, dat hy kon aanhou bid, en gelees het oor herlewing, en dan herlewing in sy gemeentes beleef het. Daar is 'n 8de ding, hy die verlore mense gaan soek. Ek onthou op Stamford, was daar 'n paar mense gewees, wat 'n mens eintlik nie graag sou besoek nie.
dis mense in oënskynlik hoë posisies, en dit was mense op die rand van die samelewing, en dis ouens wat nooit kerk toe gegaan het nie, en dis ouens wat wille as die beste was. En dan het Etienne doodgewoon sy kar geklim, en na toe gegaan, een keer, en twee keer, en drie keer, en vier keer, en vijf keer. En ek onthou dat ek soms saam met hom gegaan het. En dat was gebid het, en hy met hulle gepraat het, en met die tyd hulle gedraai. En dan het hy met hulle gewerk, en hulle soos lewende stene in 'n gebou ingemes. Ek sal vir oggend vir die Christene wil sê wat hier is. Weet jy, daar's twee goed wat ons verantwoordelik is as Christene. Twee dinge. Die een is om God te eer en die ander een is om siele te soek. Ons het nie 'n ander taak nie. Dis die twee goed. Is om God te eer en siele te soek. Dis die twee goed. En as jy met iets anders besig is, wil ek vir jou vraag, waarom is jy daarmee besig is? Wat doen jy? Jy is op verkeerde pad. Dis ons verantwoordelikheid. Dis ons primêre verantwoordelikheid. Hierdie twee dinge. En of jy nou 'n bankbestuurder is, en of jy 'n hoof van 'n korporaat is, en of jy 'n klerk ergens is, en of jy strate vee, het niks daarmee te doen nie. Jou verantwoordelikheid is om te gaan soek vir die redding van mense. Ongeag van wat jy doen. Ongeag van wat jy doen. En daar is baie Christene wat net die totale passie verloor het. Wat net die ewigheid miskyk. Jy twee groepe. Dis ouens wat so geestelik lewe dat hulle alles rondom hulle vernietig. Maar dan het jy mense wat boeke lees en wat hulle vir jou sê, maar jy moet ruimte maak vir jouself en ons moet ruimte maak vir rus en meditasie en al die goeders en ons 100% reg. Maar dan gaan hulle so ver oor dat hulle later niks doen nie. Niks. My liewe broer en suster, kom terug en doen die primêre werk waarvoor God jou geroep het. Want dit is waarvoor jy verantwoording sal doen. Dit is waarvoor jy verantwoording sal doen. Hy het gegaan en die verlorenes gaan soek. Die tweede laaste ding wat ek van Etienne onthou, is dat hy die krag van die Gees gesoek het. En verstaan het dat ons nie die werk van die Koninkryk kan doen, as ons het nie in die krag van die Heilige Gees doen. En het gebid vir daardie krag. Oor en oor en oor. Die vervulling met die Heilige Gees en die salwing met die Heilige Gees. Die salwing met die Heilige Gees om die werk te doen. En baie keer preek 'n mens en jy werk en jy weet dis nie daar nie. En om dan terug te gaan. Ek weet ek en hy het een aand saam was so saam by iemand gewees om met hierdie persoon te werk. En ons het gebid en gebid, maar niks gebeur nie. Niks geestelik gebeur nie. En ek sê vir hom later, Etienne, wag. Hier is twee goed wat ek net voel dat is, wat ek net eers wil bely. Die een is, ek het die deur daar by, ons het in Queenswood gebly, en ons het uister metaal motorhuis deur gehad, en die ding het nie maklik toegemaak nie. En die aand het ek hom net so een skop gegee, totdat hy toe is. En ek het vir die Here gesê, Here, toe ek daar geskop het, was dit nie een heilige skop geweest. En nog een ander ding. En het jy net gesê, wel, wag, hier is nog een ding in my hart ook. Net belei, in die volgende oomblik, toe sy deurbraak, en toe werk die Heilige Gees.
En dis die tiende deel. Hy het nie sonde in sy lewe toegelaat nie. Ja, hy het sonde gedoen. Ongetwyfeld. Hy het sonde gedoen, maar hy het nie toegelaat nie. Want die oomblik as hy dit ontdek het, het hy dit bely. En ek praat maar net uit my eie ervaring. Nagte wat ons gebid het en net gevra het, Here, werk net met ons dieper. Totdat ons by 'n plek gekom het waar ons voel ons harte is skoon. Maar dan kom die sonde ons weer en dan môre aand moet ons weer bid of by 'n ander geleentheid. Maar net om kompromieloos te sien dat hy nie ruimte gemaak het vir sonde om aan hom hou vas te kry nie, soos wat as 'n mens see toe gaan en jy by 'n plek kom waar daar rotse is en mossels vasgegroei het aan die rotse nie. Het hy eenvoudig nie toegelaat dat hierdie dat sonde soos mossels vasgroei en rots vasgroei om verwrig het nie. En dis wat ek van Etienne onthou. En dit is, denk ek, en dit is waarom ek, wat ek glo, wat gemaak het, dat Etienne sy lewe tot die redding van baie, baie duisende mense gelei het. Wat op hulle beurt weer 'n groot invloed in hulle huise sal hê en in die samelewing sal hê en uit wie se lewens daar weer redding sal kom. En as jy een van die mense is vanoggend wat sê hierdie man het my gehelp om Jesus te sien, loop dan die pad van die Here Jesus. Sê dan saam met hom, ek skaam my nie oor die evangelie van Jesus Christus nie. En loop die pad wat jy geleer is. Soos wat Paulus gesê het, dit wat ek julle geleer het, gaan doen dit. Dis die regte pad. Om nie skaam te wees vir hierdie verlossing wat ons deur geloof en genade ontvang het. Kom ons gaan loop daai pad. Here Jesus, ons wil vir die dankie sê vir die tyd wat Etienne saam met ons kon loop en vir die tyd wat ons saam met hom kon loop en vir die dinge wat ons in sy lewe kon sien. Hoe hy hom geleer het en hy weer vir ons geleer. En soos Abraham, Here, wil ek u seën daarvoor vir hierdie genadegawe wat U aan die kerk gegee het. En dat U die wedloop volëindig het en klaar gemaak het terwyl sy liggaam afgebreek is, afgebreek het, sy gees nie tot niet gegaan het nie, maar dat het by die waarheid gebly het. Bid vir Trudy en die kinders en die res van die familie vir die vrede. En Here, almal van ons wat vanoggend voel daar's iets weg, laat ons onthou van die mooie dinge en die waarheid en in die waarheid vorentoe lewe. Toe hulle vir my gevra het wat se liedere is daar, toe sê ek, kom ons sing twee halleluja's dat ons het nie net behoorlik in die hemel kan kry, want hy sal toch die hemel toe kan gaan as ons nie twee halleluja's saam met hom kan sing. Kom ons staan en heel achter op die achter aan die achterkant is die twee liedere Leie Versekering en ek kan hoor my heiland roep my en ons sing het direct na mekaar. Thank you.
nou vra om vir ons die bedankings te doen. Trudy, baie dankie vir die voorreg. Ek beskou dit as 'n voorreg. Ek was verbaas toe jy my vra. Daar was soveel ander wat dit kon doen, maar ek waardeer dit. Ek beskou dit nie as 'n reg nie, maar as 'n voorreg om hier vir almal wat Etienne so lief gehad het en so naby pad saam met hom geloop het, dat ek die voorreg het om net die bedankings te kan doen, en daarna sal ek net so 'n memorandum van Arjan Baan ook lees in my skewe Hollandse taal wat hy hier geskrywe het. Die bedankings lees ek vir u, die dokters en die personeel van Eugene Marais en Pretoria Oos Hospitaal, mense wat nodig is in sulke tye, Sun Gardens Hospice en by name spesiaal Suzette Walters, wat die laaste 2 dae van Etienne se lewe so gemaklik as moontlik probeer maak het. Dankie Suzette dat jy ons familie met soveel raad en deernis bygestaan het. Help mekaar begrafnisondernemers, wat ons nie soos professionele hanteer het nie, maar soos vriende, byna of julle familie van ons was. Dani Kemp het groot waardering vir julle. Johan Green, dankie dat jy ons broer in die Here is. Dankie dat jy ons met wyse raad bedien het en met begrafnisreëlings en selfs ingespring het deur 'n paar dinge uit ons hande te neem. Dankie dat jy saam met die ondernemer uitgekom het om Etienne se liggaam te kom haal en dat jy gesien het dat die graf gereed gemaak is. Boeta, ons is baie lief vir jou. Ook vir neem, hy was gister gelukkig daar en moes 'n paar dinge uitgesorteer het by die graf. Johan, baie dankie dat jy alles altyd deeglik doen. Dankie vir soveel van ons vriende wat gebid en ondersteun het en ons voor die Here se voete gehou het in hierdie moeilike tyd. Dankie Marie vir vandag se sang. Dit was vir jou ook moeilik want Etienne was jou broer. Dan dankie Benny vir vandag se boodskap. Ons het geluister en jy het jou broer verloor. Dit was nie 'n maklike taak nie. Dankie dat jy en Anita nog met elke hartseer in ons gesin net stil daar was vir ons. Dankie Chris Simon vir die ter aarde bestelling. Jy het spesiaal van die Kaap afgekom om jou gebedsvriend ter ruste te laat. Jy het so kosbare SMS gestuur nadat jy met Benny gepraat het. Gister het ek en Benny saam gechunk oor die ou groot manaar leeu wat sy kop neergelê het. Jy was reg, Etienne was klein, maar hy was soos 'n groot manaar leeu as dit by God se saak gekom het. En nou het ek net hier bygeskryf en nou is hy by die leeu van Juda. Wespoort NG gemeente vir julle kerk en veral vir jou Koos, dat jy ons van die begin af so vriendelik gehelp het en die kerk en saal gereed gekry het. Dankie vir die susters wat vandag op hulle voete is vir die teeskink. Dan 'n baie belangrike deel van sy lewe die laaste jare is Koppies, weltevrede gemeente. Julle is nie net vir ons 'n gemeente nie, maar julle is ook ons broers en susters in die Here. Vandat Etienne siek geword het, het julle elke tree die pad saam met ons gestap. Julle het nie een keer gekla as Etienne so baie na die dokters toe moes kom nie. Julle het saam met ons gebid, saam met ons gehuil. Ons in die Here is in die Here verskriklik dankbaar vir julle. Dankie dat julle vandag ook weer vir ons hier is. Dankie dat julle vandag al die verversings van Koppies af saamgebring het en alles so mooi gereed gemaak het. Hoe kan ons julle genoeg dankie sê? Julle harte is ook seer, want julle het julle predikant, mentor, vriend en broer verloor. Mag die Here julle self vergoed deur vir julle 'n man van God te stuur vir die gemeente. Sterkte vir die pad vorentoe, mag hy julle leidsman wees. En baie dankie dat julle finansiëel gehelp het dat Cornia en die kinders betyds by hulle pa kon uitkom. En vergun my ook net as 'n Koppies gemeente my waardering kan uitspreek vir die geld wat julle elke derde, vierde maand gegee het en saam met hom die visie gedeel het om op Kruiskyk uit te saai en hoeveel honderde duisende mense nie die boodskap op televisie kon hoor. Groot waardering dat daar 'n gemeente is met 'n visie
om ook vir 'n predikant waar hy 'n visie het, saam met hom daardie visie te kan deel. Mag die Here vir julle daardeur ook seën. Daardie boodskappe sal nog vir jare en jare sal dit in mense se huise gewys gaan word. Dankie Louis en François vir vandag se opnames. Ons gaan die klankopname van vandag op Etienne se webtuiste sit. En of julle kan dit op die CD of die DVD bestel by Elsevier, is die nommer en alles. Ek gaan dit nou nie Louis lees nie, maar Louis, Elsevier en François, julle het gehelp dat die evangelie vanuit koppies uitgedra kon word. Julle was deel van die groot taak wat die Here Etienne mee vertrou het, dat die evangelie wêreldwyd uitgedra kon word. Die Here sal julle beloon hiervoor. Ek glo nie jy weet wat sonder jou sou plaasgevind het nie. Ons weet Louis, ag, François, die Here kon iemand anders gestuur het, maar die regte ou op die regte plek vir die regte redes, saam met Louis, en dat julle so dit kon voorberei en so die boodskap kon uitstuur. Ons groot waardering vir die liefde waarmee jy dit gedoen het. Die eerste keer ook jy daar in Nederland ontmoet het en jy volhard het tot nou toe. Ek het lank al gedink jy gaan 'n pad vat. Dankie dat jy vasgebyt het. En dan aan die oralis Barend, wat ook vir ons gespeel het. Ons waardeer, is dankbaar dat mense nog kan oral speel en veral Halleluja liedere. Nee, ben nie. En dan, dankie Arjan Baan. Arjan het, toe hy nou onlangs hier was, gepraat van Etienne as sy geestelike vader. Geweldige liefde vir Etienne gehad. Dat jy van Nederland afgekom het om Etienne te besoek terwyl hy in die intensiewe sorg eenheid was. Jy het die blomme gebring toe Etienne gelewe het. Vir jou en al ons Nederlandse vriende, wie se harte vandag in Suid-Afrika is, baie dankie vir julle ondersteuning en voorbidding. Self ook finansiële hulp. Marius, toe Etienne so baie siek geword het, het jy van die Kaap afgekom. Vir Etienne was dit baie kosbaar. Vandag is dit ook weer hier, is jy weer hier. Vir jou kinders is dit nie so lekker om hierdie jaar sonder julle pa Kersfees te vier nie. Gee asseblief vir hulle spesiale drukkies. Jy en Linda is nou al wat oorgebly het van die 6 kinders. Julle moet mekaar koester. Ons eie kinders, wat sou ek en julle pa in hierdie gedoen het, in hierdie tyd gedoen het, sonder julle. Dankie dat julle hier is. Dani, jy en Nikita, en het baie onkostes gehad om hier te kom. Selfs jy, Ornay, daar is nie beter kinders as julle nie. Ons prys die Here vir julle, Hernu en Teresa, julle het julle harte en julle huis so waarwyd oopgemaak, dat julle slaapkamer nou al vir langer as 'n maand in julle sitkamer is. Dit is nie elke dag maklik vir julle nie, maar ons is verskriklik dankbaar teenoor julle. Net die Here weet hoe dankbaar ons werklik is. Mag hy julle self vergoed, want geld kan dit nie betaal nie. Dankie vir elkeen van julle wat vandag hier is, om 'n laaste eer aan Etienne te bewys. Ons sal nie almal kan bedank vir al die SMS'e, die kaartjies en die bystand en die kos en so meer nie. Maar baie dankie Johan Botha dat jy dit vandag namens ons familie doen. Ons waardeer jou as vriend. En mag ek self byvoeg hierso. Dankie vir Dominee Dani Steyn wat hier is. Ek sien ander predikante ook, vir Dr. André Bester, Dr. François Kaar en vir elkeen van julle wat vandag hier is. En ek weet hy was ook baie naby aan julle hart. En dan wil ek net ook Tannie Marientjie Maree, sy het al gisteraand gebel, sy kan nie hier wees nie, sy sê sy kan nie so lank staan nie, sy kan nie so lank uitgaan nie, maar ook haar liefde en deernis stee sy. Eerste wat sy vra is, hoe gaan dit met Trudy? Want sy weet, sy weet. Nou ek gaan nou met my, ek het nou so bykie al die Nederlanders met hulle te doen, ga die laaste 6 jaar die voorrecht toe ek saam met Etienne vir die eerste keer Nederland toe was en daarna het Arjan vir my, nou hulle is nie kort nie vriende, ek het so hier en daar uitgesny, maar vergun my asseblief en verdra my Nederlands, ek het so hier en daar probeer Afrikaanse woord, dat jy dit kan verstaan, maar dat uit die liefde van die hart van Arjan, en ons kon dit nou nie livestream doen nie, hulle wou dit graag livestream gesien het, maar hulle sal dit later sien, so in memorium, Dominee Etienne Maritz 1954 to 2016, maar dit is nou in Nederlands, liewe Trudy kinderen, kleinkinderen, families, broeders, susters en belangstellendes.
Graag wil ik namens die gelovigen uit Nederland ons medeleven tonen ten midden van jullie verdriet. 21 december op de kortste dag van die jaar is onze geliefde broeder en medestrijder Etienne Merits door onze hemelse Vader thuisgehaald. Dominee Etienne Merits is voor heel gelovigen in Nederland van grote betekenis geweest. Ons contact met Etienne en Trudy begon in 1998 toen broeder Leen van Valen, een kerkhistoricus uit Dordrecht, Etienne ontmoette tijdens een opwekkingsconferentie in Wallis. Het jaar daarop nooi broeder Leen, Etienne en Trudy om naar Nederland te komen en te spreken oor een reformatorische gesinskamp. In 1999 kom Etienne en Trudy voor een eerste jaar Nederland, naar Nederland. Het was aan het begin van een kleine herleven onder reformatorische jongeren en jong volwassenen in de Bijbelbelt. 2 jaar later wordt Etienne als rondreisend prediker opnieuw uitgenooi door Stichting Reformatorisch Evangelisch Ontwaken. Etienne spreekt tijdens deze conferentie over het thema Jezus Christus, het hart van herleven. Ik heb nou zo amper gedink dat broer Benny het nou hierdie in die handen gaat, want als je nou gaan volg sal jy sien, dis diezelfde man waarvan hij gepraat het, wat Arjan van praat. Deze opwekkingsboodschap was onvergetelijk. Etienne vertelde over zijn persoonlijke herleven en dat Jezus aan hem openbaar het met die woorden: I am going to give myself to you in all my fullness because I am revival. Met een kleine groep van 30 mensen waren we op dat moment in de tegenwoordigheid van God geweest. Wat een salving, wat een passie had onze broeder voor opwekken. Onze harten werden door deze lezeren in vuur en vlam gezet om te gaan bidden voor opwekking in Nederland. Vanaf die tijd gingen met elkaar iedere zaterdagmorgen op de knieën om samen God aan te roepen voor een genadig ingrijpen in ons land. In 2003 nooi wij Etienne en Trudy opnieuw uit na de komen spreken in de SRA jongeravonden en een mini-conferentie. Met een vriendengroep uit Albasserwaard gaan we samen naar een conferentie in Groningen. Verschillende vrienden waren nog ongelovigen en onbekeerd. Dat weekend verander echter totaal hun levens en ons komt door de eenvoudige Christocentrische prediking van broeder Etienne tot gelovige overgave aan de Heere Jezus. In dit weekend kwamen we er ook achter dat wij in Holland dikwijls onvergetelijk zijn. We denken nogal dualistisch. Etienne maakte aan ons duidelijk dat alles in ons levens geestelijk is. Niet alleen prediken, bidden, Bijbelstudie doen is geestelijk, maar ook met je kinderen, met je buik op de grond, met die Lego speel, met die Playmobil speel, is net zo geestelijk. Ja, zelfs dit seksuele leven met je echtgenoot behoort geestvervuld te zijn. Met hongerige harten hebben wij de weekend zitten luisteren. Etienne had een dominee titel, maar was zo normaal. Een gewone dominee en toch zo diep geestelijk. Tijdens dit weekend zijn er vriendschapsbanden ontstaan. Daar was een broederlijke verbondenheid die tot gevolg het dat Etienne regelmatig naar Nederland kwam om te spreken voor een Bijbelconferentie, weekend en conferenties en andere. En wie hebben met elkaar zo'n heerlijke tijd gehad toen we samen Etienne en Trudy het beloofde land Israël hebben bezocht. Wat kenmerkt nou de rijke evangeliebediening van dominee Etienne Merits? Onze broeder had een grote liefde voor de woord van God. Etienne wees graag terug naar de reformatie en zijn woorden: wie moet terug naar de schrift? Jullie moet zelf de Bijbel lezen. Wel belangstelling het hy gehad voor sound doctrine, gezonde theologie. Die gereformeerde traditie had hij lief, maar de traditie was voor hem geen bril waardoor hij de Bijbel lees. Hij laat hem niet door deze traditie binden. Etienne was zich er voluit
van bewust dat Satan door dwaalleer bolwerken in het hoofd van kerkmensen kan laten ontstaan. Daarom roep hij voortdurend op tot bekering en geloof. Hij zei tijdens een pastorale gesprek die volgende: ben je bereid om elke gedachte of leren te toetsen aan de woord van God? Ben je bereid om al je gedachten te verwerpen wanneer je deze niet terugvindt in die Bijbel? Hij kruide het niet in de gereformeerde Bijbelbelt gedoopte mensen te waarsku. Hij zei: verbondskinder moet ook wedergeboren worden. Zo herhaalde hij dikwijls. Grote liefde had Etienne voor mensen met de hyper-calvinistische worstelen. Hij laat het woord altijd open gaan, ondersteund met veel persoonlijke ervaring. Een van zijn lieveling boeken was Romeinenbrief. Zelfs op zijn sterfbed citeert hij de Romeinen 10. God komt tot ons door zijn woord en geest, maar de mens moet wel reageren op Gods roepstem. Dat is niet Arminiaans, maar reformatorisch. Wedergeboorte is het werk van God, maar de mens moet zich bekeren, zo predikte hij. Dit onderwijs in deze indringende oproep heeft veel kerkmensen uit hyper-calvinistische opgewekt om daadwerkelijk tot Christus te komen. Afgelopen week kreeg ik een WhatsApp bericht waarin iemand schreef: ik weet nog goed waar ik zat in de kerk toen ik tijdens zijn allereerste preek besefte: daar is geen enkele belemmering, geen enkele, ik mag naar Christus komen, het kan, het mag, vrijheid in Christus. Voor tientallen mensen is hij in de jaren heenwijzen naar Jezus Christus de gekruisigde geweest. Luther Edith Etienne was diep overtuigend van de rijkdom van de nieuwe verbond. In Christus zijn Gods kinderen schatrijk en wie hebben de Heilige Geest in wonen ontvangen. Hij geloofde in de voortdurende vervulling van met de Heilige Geest. God belooft geen druppels, maar stromen van levend water. In de weg van algehele overgave, gebrokenheid en sterven aan je zelfleven zullen we de krachten van de Heilige Geest in rijke mate ontvangen. Alleen als we de tweevoudige boodschap van het kruis, zoals verwoord Romeinen 6 vers 7 en 8, verstaan en leven, zal God ons geestelijk leven totaal vernieuwen. Dominee Etienne Maritz stond in de reformatorische traditie en geloofde tegelijkertijd niet in een zogenaamde streeptheologie. Hij had een scherp inzicht in de geestelijke wereld. Hij wijst uit persoonlijke ervaring wat geestelijke strijd inhoudt. De Heere gaf hem een scherp onderscheidingsvermogen en hij kon daarom als zielzorger herkennen wanneer er sprake was van zielkundige, psychische problemen of dat daar sprake was van demonische gebondenheid. Met het hart van een ware herder heeft hij op een ontelbare uren berading en gebeden saam met occult gebonden mensen, soms tot diep in de nacht. Hij deed dit met volle overtuiging, pleitend op God beloften en de kracht van Jezus bloed. Laatste bladzij. Hij was er zo van overtuigd, Jezus is geopenbaard om de werken van de duivel te verbreken, 1 Johannes 3 vers 8. En Gods kinderen hebben gezag en autoriteit om in Jezus wonderbare naam op grond van zijn kostbare bloed te bidden voor bevrijding. Etienne was een doorleefd mens. Hij heeft Jezus als een levende realiteit ervaren. Het leven met Christus trek een spoor in zijn leven. Omgang met de schrift was voor hem omgang met Jezus. Hij was geestelijk en toch niet onovergeeflijk. In het begin trokken we ons een wenkbrauwen opgelicht op als hij aanhaal dat ons met elk aard tijdens de conferentie moest doorbidden totdat de overwinning behaald zou zijn. Het gebeurt dikwijls dat hij halfpad op de conferentie zou zeggen: halleluja, we hebben deur gebeden. De overwinning is behaald. De daaropvolgende meeting ervaren we het met elkaar, elk aard, Gods teenwoordigheid en de krachtige werking van de Heilige Geest. Gods Geest daalde in ons midden neer en harten wordt verbroken en kwamen tot bekeren. Onbekeerde bezoekers kwamen tot geloof en christenen kwamen tot algehele overgave.
Soms werd dan nasorg verleend tot diep in die nacht. Met elkaar kwamen we dan tot de conclusie. Etienne is een man van intensief en volhardend gebed. Dat is het geheim van zijn prediken. De mensenlevens radicaal veranderd door zijn leven. Samenvattend, de prediking van dominee Etienne was bevrijdend. Altijd weer stelde hij zijn Jezus Christus aan de kruis centraal. Jezus Christus is nodig voor onze rechtvaardigmaking. Daarom kom tot rust bij Jezus. Maar Jezus Christus is ook ons heiligmaker. Maak Jezus tot je levensbron. Blij in hem. En als er stormen en problemen komen, blijf dan volharden en zeg dan telkens weer, ik ben in Christus. Lieve familie, Trudy, kinderen, kleinkinderen, vrienden, broeders, zusters en belangstellenden. Etienne was een gewone mens. Hij staat met twee benen op de grond en tegelijkertijd was hij een wandelende hemel. Hij helpt nou hij niet oorvergeestelijk te wees. Hij kon zo lekker genieten van roomijs, biltong, een lekkere braai en zijn reisduifies. Hij kon God hartelijk dank voor een skoonheid van de schepping en voor de dieren in een prachtig wildpark. Ik kan zal nooit vergeten hoe we een keer samen na de Leiden ouderling en zijn vrouw uit Koppies na de Kruierpark zijn gegaan. Wij zouden vertrekken voor de 3 dagen. Ik zou nog Etienne naar buiten zien komen, zijn hand op de auto leggen en zeggen, wacht nog even, laat we bidden. Hij bid, Heere, u bent in beheer van de schepping en de dieren. Heere, u hebt de dieren 2 aan elkaar naar de ark van Noach laat komen. Zou u dan ook niet de Big 5 vanuit de bossen wil sturen, zodat Arjan en Alinda die prachtige Big 5 zullen zien? Dit typeerde onze broeder. Genieten van alledaagse dingen, genieten van Gods schepping en van mensen, maar ook een kinderlijke afhankelijkheid van alles van God verwachten. Wij zullen Etienne echt missen. Zijn prediken, vriendschap en telefoongesprekken. Wie zijn dankbaar voor wat Etienne en Trudy hebben betekend voor christenen in Nederland. Wie bidden dat Trudy en de nabije familie Gods vrede en kracht zullen ontvangen om de lege plek te verwerken. Etienne begroette mij voor de laatste keer met die woorden, Shalom, toen hij laatste keer daar was bij hem in die hospitaal. Met deze woorden willen wij jullie allen groeten in de wonderbare naam van Jezus, Shalom, namens de gelovigen in Nederland en namens alle medewerkers en vrijwilligers van Stichter Haatkraai, met liefdevolle groete, evangelist Arjan Baan. Ek hoop my Hollands was goed genoeg, Arjan. Baie dankie. So vir Marie vra om nog vir ons laaste lied nie te sing. Lights the way, restless dreams no more.
day, real life has begun. Every tear wiped away, pain and sickness gone. Wide away, there with him, peace goes on and on. Going home, I'm just going home. See the light, see the sun. All is gain, no more threat, no pain, no more stumbling on the way, no more longing for the day. Going home, I'm now going home. See the light, see his smile. Kerkheid is Hernu en Dani en Ornei en Cornia, Teresa, Nikita, dus die kus uitvat en dan bij die graf is het Hernu, Dani, Ornei, Marius, Kuni en Dani. Ik wonder als ons allemaal uitgaan, dan kan hulle die kus breng en daarna sal ons, kan ons allemaal achter die lijkswa aangaan tot bij die begrafplaats. Praise on hallelujah, love on praise on hallelujah, hy is die rots wat ewig staan. Kom deel nou in ons lof, let hef jou hande op na bo, blaas passeide slaan op dromme en kom dans voor Godse hoog. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Lof en prys op halleluja, lof en prys op halleluja, lof en prys op halleluja. Zij woord zal eeuwig staan. Lof en prijs om halleluja. Lof en prijs om halleluja. Lof en prijs om halleluja. Zij woord zal eeuwig staan. Zijn woord zal eeuwig staan. Maar vrienden, ons gaan een vreselijke, eenvoudige, kort ceremonie hê. Ons gaan hoor wat die woord van die Here vir ons sê en dan die geloofsbelijdenis doen, hardop. En dan net saam bid, en dan terwijl ons die geloofsbelijdenis doen en bid, gaat die kus afsak. En dan wanneer ons klaar is, dan gaan ek vir allemaal geleentheid gee wat wil, om blommiekie te neem, daar is die bakkie, en om het op die kus te plaas. Eerst vir Trudy en vir die kinders, eerst die familie, en dan al ons vrienden wat graag wil, as ons laaste eer betoon. Vrienden, ons lees in Openbaring 14, dat daar staan, baie gelukkig is van nou af die mense
wat in die Here sterf. Want hulle rus van hulle arbeid, maar hulle werke sal hulle volg. Die Heilige Gees sê, Etienne is baie, baie, baie gelukkig. Want hy het in die Here Jesus Christus gesterf. En hy het sy arbeid voltooi. Maar sy werke gaan hom volg. Onder sy bediening, soos wat ons gehoor het in die kerk, het baie, baie duisende mense die Here leer ken. En ons glo dat na sy sterwe, deur sy boodskappe en so voorts, sal het voortgaan. Sy gebede sal voortleef. Ek glo dat sy gebede sal voortleef. Oor 2 weke, hier by die 11de, 12de januari, sal het 7 jaar wees, wat ek en hy elke saterdag aand saam gebid het. En ek wil vir u sê wat die 3 goed was waaroor hy altyd gebid het. Ek hoef nie te sê nie, u kan het seker voor my uitsê. Die bekering van mense, die redding van siele, herlewing en herlewing in die NG Kerk. En baie ander, maar ek het gedink in hierdie naweek en toe dink ek, ja, daar's 3 goed. Wat altyd sentraal in sy gebed was. En volgens hierdie tekst lyk dit vir my asof sy werke hom sal volg. Sy gebede sal voortleef vir die redding van mense, vir die herstel van die NG Kerk, vir herlewing in Suid-Afrika. En dit kan ons saam met hom bid vanmôre. Jy weet, as een mens na een graf kyk soos hierdie, hoe eindig dit is, hoe finaal dit is, maar een mens verstaan die evangelieboodskap. Jy verstaan die opstanding van die Here Jesus uit die dood. Jy verstaan die wederbarende werking van die Heilige Gees, die wedergeboorte, die nuwe lewe wat die Heilige Gees skep. Dan verander so een graf heeltemal van karakter. En dan word dit uiteindelik een situasie waar mense soos ons kan staan en uiteindelik een oorwinningskreet kan gee. Dis net die Christelike geloof wat dit doen. Geen ander godsdienst nie. Die evangelie van Jesus is uniek, omdat dit vir mense by een graf, waar kinders van die Here begrawe word, daai vermoë gee om een oorwinningskreet te uiter waar mense dit nooit verwag nie. Die laaste plek wat een mens dit verwag is by een graf. En omdat ons die oorwinning van die Here Jesus ken, en die opstanding van die Here Jesus ken, en die evangelieboodskap ken, kan ons daai oorwinningskreet gee. Is dit nie wonderlik nie? Die beste manier om dit te doen, is om die gewone geloofsbelijdenis wat ons ken, hardop saam te sê, maar daar is 1 voorwaarde vanmôre, en dit is, ons moet dit hard doen, en met oortuiging. En vooral hy stukkie waar die geloofsbelijdenis sê, en op die 3de dag het hy opgestaan uit die dood. Ons gaan dit met extra beklemtoning sê. En op die manier gaan ons met Etienne in 'n sekere sin hande vat en sê, ons kan nie kom waar hy nou is nie, hoe graag ons wil, maar ons kan die oorwinning saam met hom bely, waarvan hy nou als weet, alles, die volle realiteit. Wanneer ons het klaar gedoen het, dan kan ek net vir ons met gebed net afsluit. So, allemaal is reg. Die bekende geloofsbelijdenis. Kom ons doen het hardop en met oortuiging. En dan gaan die kus afsak. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus,
gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die almachtige Vader, van waar hij zal komen om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige, algemene, christelijke kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en een eeuwige lewe. Amen. Kom ons bid net een woordje saam. Here Jesus, omdat U opgestaan het uit die dood, en 100% oorwin het, daarom is ons vanmiddag hier bevoorreg om na hierdie graf te kyk, na hierdie kus te kyk wat hier afsak, maar om ook van hierdie graf af weg te kyk, om ons oë op te tel as het ware, en om weg te kyk met toekomshoop in ons harte, toekomshoop, na die oomblik wanneer U sal verskyn, vir al U ware wedergebore kinders, en wanneer ook hierdie graf van Etienne Maritz sal oopgaan, nie tot oordeel nie, maar tot heerlikheid. Here, dit is die oorwinningsnaam van Jesus, wat vir ons vul met hoop en vrede, wanneer ons by 'n graf soos hierdie staan. Ons bid in besonder vir die nabyheid en die bekrachtiging van die Heilige Gees, vir die toekoms wat Trudy en haar kinders nou gaan betree. 'N toekoms sonder Etienne. 'N toekoms wanneer die lewe vir hulle moet voortgaan, maar daar dae sal kom en tye en periodes van intense verlange en intense gemis. En wanneer het soms vir hulle oorweldigend sal voel, dan bid ons dat U vir hulle mag omvou met die vertroostende teenwoordigheid van die Heilige Gees. Here, wil U hulle van dag tot dag, van nou af in die toekoms in, onfeilbaar versorg en dra. En so ook vir ons allemaal hier teenwoordig. Ons vra dit in die mooiste naam wat daar is, die naam van ons Here Jesus Christus alleen. Amen. Kom ons gee nou geleentheid, Trudy, julle kan kom, en familie, en dan sommer allemaal achter hulle, saam met hulle asseblief, allemaal wat wil. In Romeine 2 vers 4 sê die Here dat sy goedheid en sy geduld, en goedheid is hier sy goedgesindheid, geduld hier in die Grieks beteken dat hy sy straf uitstel en wag, is daar sodat mense tot bekering moet kom. En jy verder aanlees, dan waarskei hy ook oor die oordeel van God wat aan die kom is, en die verskriklike straf wat wag vir mense wat hulle nie bekeer nie. Maar die seën en die oorvloed wat die Here gaan gee in sy nuwe koninkryk aan hulle wat hulle bekeer. Amen.